Good morning. Ons hoop julle het 'n heerlike naweek gehad. Jebo, jy sê dat julle slag gereed is om hierdie week en natuurlik hierdie pragtige sonskyn-oggend saam met ons aan te pak en te geniet. Thys lyk asof hy 'n goeie naweek gehad het, lekker gerus het. Sy kuif is sommer ander kant toe gekap vanoggend. Goeiemôre, Thys van Zyl. Goeiemôre aan julle en dan natuurlik, ek het 'n bewonderaar, is Sanet van Groenpunt. Hartlike goeiemôre vir haar. Oh, hartlike goeiemôre. Sanet wat meen Thys lyk altyd spoggerig. Hy doen. Maar die res van ons betref, dit sal ek nou nie Hulle lyk weet nie. beautiful. En mollig. Nee, los daai woordjie uit. Ons het 'n lekker episode vir julle beplan. Ons toer vandag met 'n lugballon oor die Swartkopsheuwels. Dit gaan interessant wees. Angelique van der Linde van Legally Fit kom motiveer ons om aan te hou oefen deur hierdie winter. Arnold gesels oor die naweek se sport en die sanger Ampie kom kuier in die ateljee. Lekker propvol, man, presies wat ons nodig het vir hierdie Maandag. Onthou, jy kan saamgesels, skandeer net die QR-kode wat nou op jou skerm verskyn en stuur vir ons 'n WhatsApp dat ons ook 'n bietjie van jou hoor en kan kyk of ons ook daar mense het wat vir ons hou. Jy weet, ons drietjies, dis mos nou maar net Of Thys is dit wat nou 'n net Thys? fan het aan daai kant. Staan hy en dans daar. Okay. Ek is mos maar, ek hoor, is julle nog hier? Ja, ons is nog hier. Ons is nog hier, Mr. Ons is hier, Popular. tjom. Kom ons skop ons oggendpraatjies af en voor ek by die eerste storie uitkom, wil ek by julle uitvind wie van julle gebruik 'n elektriese tandeborsel? Nee? No. Selfs met jou gewildheid, die tandeborsel, met jou gewone Ek kan nie van tandeborsel. daai geluid nie. Elsa? Gewoon en elektries. Ja, en jy? Ek het ook al elektries gehad, maar ek is maar weer terug op die gewoon. Ja, so hierdie elektriese tandeborsel kan jou eintlik nogal in bietjie moeilikheid kry. A woman from the UK discovered that her husband was having an affair after she noticed unusual brushing times on their toothbrush companion app. So hulle het hierdie toepassing gekry om te monitor hoe hulle kinders hulle tande borsel. Want julle weet mos, hulle sal sê, "O, my tande is Jy het klaar geborsel." geborsel." Maar jy het nou net daar ingegaan, maar jou tande is klaar geborsel. So hierdie tipe ding is om jou kinders nou seker te maak hulle borsel vir lank genoeg. Toe kyk sy op hierdie companion app vir die monitor en sy het gesien dat die tandeborsel gebruik word in tye waar die kinders by die skool is en tye waar die kinders nou glad nie hulle tande veronderstel is om te borsel nie. So a private investigator, Paul Jones, later confirmed that the husband had been using their home to meet a colleague during work hours. And the toothbrush data, including timestamps and locations, ultimately exposed their affair. And Jones warned that smart devices often hold incriminating evidence that can catch even the most careful of skelmpies. So, Uitgevang, maar die asempie was vars. Uitgevang, maar die tande is skoon, die asempie is vars. So dit is net, my eerste vraag is natuurlik, hy het obviously vir die skelmpie baie respek gehad because he was brushing his teeth before and after all of their little intimate meetings. So there we go. En dan wel gedaan aan die vrou wat nou, sy het obviously was bietjie agterdogtig en bietjie gedink, okay, nee, wat gaan nou hier aan? En sy het nou die tegnologie gebruik om haarself uit hierdie situasie uit te kry. So my man, jy het jou tande geborsel 10 uur vanoggend, maar toe ek 10:30 weer is, toe stink jou asem weer. Wat gaan aan? Ek sê, welkom. Hoe het sy agtergekom hy gebruik sy tandeborsel? Is dit elke keer as hy nou in die middag by die huis kom, dan ruik hy baie beter as in die verlede? Why? Hoekom dink jy het sy gaan vir die tandeborsel as 'n clue? Net oor Dis die app. weird. Oor die Oor app. die app, sy Ja, die maar is die app letterlik van 'n daai op jou foon? Ja. Lyk vir So my. die monitor het 'n companion device Ag, wat nou nee. op, maar Nee, dit is laat too my much. net dink, nee, ons praat er gereeld op hierdie program oor tegnologie en so voort. Dit laat my net dink ook aan die vrou wat haar kerel gevang het, want hy het foto's van sy foon af na die iCloud toe geload van hom en sy Skelmpie. skelmpie. So tegnologie, watch out if you're getting into trouble. Technology might be what is the final nail in your coffin when you get caught. Kan ons asseblief na 'n ligter storie toe gaan? Asseblief. Kyk, hier was baie lig vir my en so. Maar ek dink net apps is, soos julle sê, besig om ons lewens oor te neem. Thys, jy's ook 'n man wat baie van reis hou en dies meer. Was jy al in die groot, the Big Apple, New York? Kyk, ek hou van basmati rys en 'n gewone bietjie tastic rys, jy weet, so, maar ja, oor die algemeen, nee, rys baie lekker. Big Apple nog nie. Gotta go. Dis soos as die kindervrou vra, "Ah, julle is lekker ryk." Ja, nee, hierdie tekkies laat my voete so ryk. Nou ja, het jy al ooit van Manhattan Henge gehoor? Nee. So Stonehenge, Manhattan Henge. Manhattan het 'n unieke verskynsel wat twee keer per jaar in New York City plaasvind en dis wanneer die sonsondergang presies in lyn val met Manhattan se strate en dan is die son ook mooi sigbaar tussen die wolkekrabbers tot op die horison sonder dat daar enige, kyk nou net daar hoe pragtig is Dit is pragtig. Sonder enige, wat is dit, Photoshop en allerlei fancy post editing apps. Wees ons terug by die apps. Die skouspel lok jaarliks duisende besoekers en fotograwe na 42nd, 34 en 23, 23rd se strate. Dit sou net nie lekker geklink het as ek dit nou in Afrikaans moes gedoen het. Manhattan Henge is laas naweek op die 28ste en 29ste Mei het dit alles plaasgevind en dit sal weer op die 11de en die 12de Julie 'n gebeurtenis wees. Die term Manhattan Henge is in 1997 deur die astrofisikus Neil deGrasse Tyson geskep en geïnspireer deur Stonehenge. En ons het 'n pragtige fotootjie gesien. Ek het 'n videoetjie ook van hierdie gedoente. Kom ons loer 'n bietjie daarna. Snapping one, two, where are you? You're still in my heart. Snapping three, four, don't need you here. Dit is pragtig, né? Nee? Maar ek weet nie of ek deur so baie mense sal wil gaan staan om nou net my perfekte foto te kry nie. Iewers vir jou 'n plek, het jy gesien hoe lyk dit en so? Daar's soveel mense daar. Ek is nogal een van daai mense. Ek hou daarvan om mooi foto's te neem of om dit presies reg te kry. So ek sou waarskynlik nou daai een gewees het wat daar gaan staan om dit mooi vas te vang. Was daar al 'n toeristebestemming wat jy ook gedink het ek moet net daarby uitkom en toe jy eventually daarby uitgekom het, was dit regtig vir jou wow of het jy gedink, is dit nou dit? Die Trevi Fountain in Italië. Regtig? En toe ek daar aankom, toe is hulle besig om hom skoon te maak. Ai nee. So ek sal maar net moet teruggaan. Jy gaan maar moet teruggaan. Ja. Ons het jare terug, toe ek nog swanger was met my seentjie, toe gaan ons Parys toe, toe ons die Louvre besoek. En toe gaan ons op 'n Dinsdag, die Louvre is toe. Op 'n Dinsdag, so as jy op pad is Parys toe, Parys, Frankryk, dan hou in gedagte die Louvre is toe op 'n Dinsdag. Jy gaan ook moet teruggaan. Of het julle toe nou daarby Ons het nou toe daarby uitgekom, Jy's ja. gelukkig. Maar ek wil net vra, het jy toe nou 'n ander badkamer gekry toe die Louvre toe was? Ai, Thys, dit is hoekom Sanet so van jou hou, want jy is vol grappies so vroeg in die oggend, meneer. Rarig, rarig. So watse plekke sal 'n ou nog wil beleef? Weet jy wat, nê? Nee? Ek het nou gesê daar's so baie mense daar by Manhattan Henge, maar ek dink baie van daai plekke wat regtig like Instagram worthy is, soos daai Mykonos, Santorini wit huisies Beautiful. of daai Swai in Bali. Die moeite wat jy moet doen om daai Daarby uit perfekte te kom. foto te Ag, kry. ja. Dit is net vir my, ek dink ek is net te lui en te min energie om in sulke rye te gaan staan met duisende mense wat presies dieselfde foto wil hê. Ek het presies dieselfde al gevoel, maar maats, ons moet maar aan daai toeristebestemmings dink. En dan moet ons 'n bietjie kyk wat se mooi goeiemôre, good morning foto's en kiekies die mense vir ons kan stuur. Dis 'n oulike Met 'n idee. sonsopkoms of so en dis meer. Of hulle moet dalk vir ons as 'n span soontoe stuur. Producers, ek hoop julle luister. Onthou, julle kan saam met ons gesels op sosiale media ook, volg by Goeiemôre, Good Morning. Ons kuier nou weer verder. Bly ingeskakel, kry vir jou daai koppie koffie.